Ah, lekker. Ek weet dit is net al 7. Almal vriende, maters, vyande op Facebook. Ons doen vanoggend 'n video vir die liedjie Feeslied, maar ons het besluit om 'n flash mob te maak en die hele is om besig tot stilstand te bring. Ons is in enorme moeilikheid as jy my vra. En mense gaan binnekort begin kla. What's for right? Come on. What's for right? Dit staan al eeuwe teen die muur, hang 'n krans om jou nek, want die tafel is gedek, vir 'n fees, vir 'n maal, vir die geluk wat jou kan kom haal. Bring 'n lied, bring 'n woord, bring 'n kreet en bring 'n koor. My hart loop haal, iemand sê amen. My hart loop halleluja, iemand sê amen. Daar is goud in die son, daar lê hoop en wat mag kom. Skink 'n glas op jou droom, stort jou liefde in 'n stroom. Laat het loop, sonne vrees, laat het iets vir iemand wees. Bring een lied, bring een woord, bring een kreet en bring een koor. My hart op halleluja, iemand sê amen. My hart op Wat het nou hier gebeur? Steve Hofmeyr music video. Wow, okay.